Ek lees vir ons graag Psalm 47 verse 8 en 9. Besing God, besing hom. Besing ons koning, besing hom. Want God is die koning van die hele aarde. Sing 'n lied wat onderrig. Dink aan 'n oomblik wanneer 'n nuwe koning of president ingehuldig word. Mense juig, vlae waai en toesprake word gelewer. Vir 'n lang tyd is almal vol hoop dat hierdie leier 'n verskil sal maak. Tog wys die geskiedenis dat geen aardse leier volmaak is nie. Selfs die beste regerders maak foute en uiteindelik kom elke regering tot 'n einde. Hierdie Psalm rig ons oë op 'n ander koning. Die Psalm nooi nie net Israel nie, maar al die volk om hulle hande te klap en om God te prys. Die vraag is hoekom? Omdat hy nie net oor een land of een volk regeer nie. Hy is die koning van die hele aarde. Sy heerskappy word nie deur verkiesings bepaal nie en eindig nie met die verloop van tyd nie. Hy regeer vandag nog soos wat hy altyd regeer het. Dit beteken nie dat ons wêreld altyd ordelik en vreedsaam sal wees nie. Ons hoor elke dag van oorloë, onreg en verdeeldheid. Soms wonder ons of iemand regtig in beheer is. Psalm 47 herinner ons daaraan dat God se troon nooit wankel nie. Mense se planne verander, regerings kom en gaan, maar God se heerskappy bly vas. Hierdie waarheid bring ook verantwoordelikheid. As God ons koning is, behoort ons lewens aan hom. Ons volg nie net sy leiding wanneer dit vir ons gerieflik is nie. Ons moet elke dag vra: Here, wat wil U hê moet ek doen? Ware aanbidding gebeur nie net wanneer ons sing nie, maar wanneer ons ons lewens onder sy heerskappy plaas. Wanneer ons dit doen, leef ons met 'n ander perspektief. Ons hoef nie vasgevang te word deur vrees oor die toekoms of onsekerheid oor wat in die wêreld gebeur nie. Ons mag met vertroue vorentoe stap, omdat ons weet dat die koning wat oor alles regeer, ook ons Vader is. As God werklik die koning van jou lewe is, watter deel van jou lewe vind jy nog die moeilikste om onder sy heerskappy te plaas? Here, U is die koning van die hele aarde. Help ons om nie net met ons lippe te bely dat U regeer nie, maar ook met ons lewens te wys dat ons aan U behoort. Lei ons elke dag om U wil met vreugde te doen. Amen.